Hartelijk welkom, ik heb een paar dingen met die zitplek neem. Nou, ek wil vir jou sê, ek is die Here dankbaar vir hierdie lente oggend. Amen. Tannie Lena, wat lach jy? Dink jy praat nonsens? Kan nie amen sê, waai nie, nie so. Nee, ons gaan heerlik lekker kerk hou. En as die sonnetjie hier oor die kerk kom, as jy voel hy kom baie so goed, is nou onnodig. Prys die Here. Is jy bly om hier te wees? Amen. Hartelijk welkom, Ronel se vriende. Baie hartelijk welkom. Ronel is nou nie hier by ons, julle moet allemaal vir haar handdrukkie gee, en maak seker dat sy welkom voel. Dis vreemd om ergens in hierdie tyd van afsondering en isolasie, het ons nou nieuwe gemeentelede wat bykom. Sariele het al 4 mense, 4 plus kinders, wat bykom, en die Here is goed vir ons. Kan ons om daarvoor loof en prys? Nee man, gee die Here behoorlike lof of vir met daar ons toedring. Oom Johan, dis sy 25ste verjaarsdag vandag, kan ons vir hom 'n lekker hande klap. Mag ek vrou oud oom? 80 vandag, prys die Here. En die Here het hom gehou. Kan ons ons hande uitsteek oor hom? Here, dankie dat U hom gehou het tot hier, Here, in gesondheid en in die lewe, dat U hom nog gaan seën met gesondheid, nog goeie jare in U naam, in Jesus naam. Amen. En Sharon word 21 donderdag. Nee, dan het hulle die datum verkeerd, die wanneer verjaar jy? Augustus. Okay, dan ek dink ek om dat net omgedraai. Maar okay, so donderdag word jy 21. Ja, die persoon gaan nog op. Ek was die persoon nog op pad. Ja. Okay. Pastoor Gerrit, hoe lank is jy getroud Vrydag? 28. Joh, jy sê dit vinnig hoor, ek dink jy het om geoefen. Kom skie vir hulle lekker hande klap. Eerskomende Vrydag is hulle 28 jaar gekry. Is dit reg? Esther, het hy die jare reg? Is dit 27? Ek het geweet, een man kan nie die ding reg kom. Een man kan net nie die ding reg kom. Ai, toos. Het voel seker soos 28 gaan ek. Ek sê niks. Is beter. Nee meer. Ek was vanoggend ook gepreek oor die koue en wat ek alles moet aantrek. Maar nou ja, man moet betek en maar net luister, vir alles jy jou kos wil geniet en die man prediëren. Goed, ons het hierdie welsynskas hier voor wat Stephanie en Jan ons so mooi gemaakt het. En elke sondag, of wanneer die Heer op jou hart leek, kan jy nie bederfbare voedsel vir barmhartigheid skenk. Hier kom insit, Rhea en Mathilde. Hallo, Pastoor Blans! Geef hom ook een lekker aan dit land. Ria, Mathilda en Marina hanteer dan die welsynkas. As daar behoefte is, kan die ook met hulle gesels. Geen kinderbediening tans. En ek sê dit nou hardop. Miskien met jou met blank na die tyd. Nee, jy hoef nie, ek spot somme. Vir my is hierdie COVID reel sommer belaglike besig. Jy weet dat ons, daar is een klomp goed wat net nie vir my sin maak nie. Jy kan pik en byt toe gaan en daar in die rakke rondwandel, maar jy kan nie kerk toe gaan nie. Nie daar van vis vang, maar jy mag die kerk toe gaan. Ek weet nie. Maar die Here gaan ons help. Ons bly bid. Die kerk is te stil vir my oor al hierdie goede. Die kerk is hopeloos te stil oor al hierdie onnodige goed. En ek hoop dat ons dalk een paar leiers kan by mekaar kry om vir die regering te sê, maar hierdie is sommer bog. En nou moet ons hier achter maskerkies vir mekaar sit en loer. Terwyl mense al jare lang met maskers kerk toe kom. Sommige so tong in die kies. Geen selgroepe, dinsdag of woensdag aande. Dis ook belaglik so waar die kerk aan bande gelê. Maar ek weet dat die Here gaan vir ons wysheid gee om hierdie saak te benader. Weet jy, terwyl ek in die week al oor dink, so stelselmatig en seker word ons in een hoekie gedruk en ons aanvaard het. Ons word weggesteek vir die wereld en ons aanvaard het. Ek wil dit nie meer aanvaard nie.
Ek wil opstaan en sê, hierdie is net nog een set van die duivel, om die kerk te probeer terugsit, en ons weier om dit te aanvaar. Is jy saam met my blij om hier te wees? Ons gaan een heerlijke offerande opneem, en voordat ons het doen, Pastor Robin, kan ek dit een verrechtstelling maak, ja. Is een maskaan, ek wil voor de verskoning vraag, dit is eindelijk Sean, Sean van Royen wat verjaar is. Sean, nie, okay. Sy, nie, ek het dit een... Dit is een spelfout, oké. Hy is Engels, vergeet wel. Was daar op het eerst, ek kan het weer. Sean van Royen wat verjaar donderdag. Ek dink nie, ek sien, maar dit is Sean wat verjaar. Ek wil dan, voordat ons open en die offer opneem, is toe Gerrit sy ma, is regtig, regtig, baie siek. Sy is tans in Water Hospital, Groenloop Hospital ICU. Sy het so myle terug in beroerte gehad in en uit die hospital, en het lyk asof dit nie op die oomblik, as ons op sig water moet gaan, moet daar goed gaan, maar ons weet wie ons dien, en ons weet hy is in beheer van elke van ons lewens. Ek en Pastoor Blans vraag met die dienste kom open met gebed. Haar naam is Rosa, dan die Rosa wat in ICU is, as daar nog onuitgesproke versoeke is, is u welkom om die hande op te lig. Pastoor Blans gaan vir ons bid, dan gaan ons die offer opneem, en Jacob ons heerlijk lei in die sange vanmorgen. Amen. Costa. Onze Vader, baie dankie, dat ons by mekaar kan wees in die naam. Dank die Heere dat U beloof het, waar ons by mekaar is, is U in ons midde. En ons weet, die Heere is daar nie om te kritiseer nie. Hy is nie daar om kwaad te doen nie, hy is daar om ons te seën. En om ons te help, en om ons te troos, en om ons aan te moedig. En my Vader, ons weet, die Bybel sê, die woord van God sê, Paulus sê, al sit ek in die tronk, in die boeie, in gevangenis, die woord van God is die gebonde nie. Dit beteken, as hy die woord van die Heere spreek, alles in kittings, en die woord van God die nodige uitwerking, die nodige trefkracht, waar hy dit ook al stuur. En ons dank u dat die woord is die gebonde nie. Die woord het die mag om goed recht te trek, recht te ruk, recht te druk, soos wat u dit wil hee. En ons wil vanmorgen die woord en die Heilige Gees ons onvoorwaardelike toestemming gee, om besit te neem van elke een in hierdie plek, Heere. Van ons kop tot ons voetsole, ons gees, siel en lichaam. Ons onderwerp ons gewilliglik en onvoorwaardelik aan die woord van die Heere. En ons dankie dat ons ander mense hier sal uitgaan, as wat ons hier ingekom het. Ons prys hier daarvoor. Ek wil ook bid vanmorgen vir Rosa, Heere. Ons stuur die woord van God, Amen. Wat al die nodige medikasie bevat, Amen. Om elke siekte en elke krankheid te genees. En ons sê, Rosa, ontvang die woord van God. Amen. Wees volkome genees in die naam van Jesus Christus. Ons prys U. Dankie vir die woord wat geseend is, wat gesalf is, en wat reeds lewendig is, Here. Ons prys U dat het vanmorgen elke een sal salf en sal seën en lewendig maak. Ons dank je daarvoor in Jesus naam. Ek vra ter wille van die reels, soos wat ons sin en die gelei voel, kom gooi jou offer aan die in die offerkis. Amen. Thank you.
Gezang. Die kracht van God was op in die opweek. Zing dan die woorden te kunnen gesing en sê, o God, wie is ergens van u? Wie is die ook in af van wees Christendom? Het nie graad, nie in die universiteit, nie het niks. Ek kom uit de arm familie van God te roep om. Hoef elk hier, I would be nothing. En hoe meer ek daar mag luister, en hoe meer het die geest, en luister net hier, te gee die Heere my hierdie skrif. En dit Korintiërs, die tweede boek van die Korintiërs, Paulus aan die Korintiërs, die achtste hoofstuk. En ons maak julle bekend, broeders, die genade van God wat aan ons verkondig gemeente van die Macedoniërs aan ons geskenk het. Dat sonder baie beproewinge, deur verdrukking, hulle oorvloedige blydskap, by hulle armoede, oorvloediglik, aan hulle in hulle ryke milddadigheid aan my gegee. Want hulle wat was nie besmet en betuig, nie ja, bo vermoë gewillig. Ek het soms groot aandrang gevind, gesmeek dat ons maar die gawe moet deel in die diensbetoning aan die heiliges groete ontvang. Maar ek het dit nie alleen gedoen nie, maar soet aan die wafelverwagting nie, maar hulle self eers aan die Heere gegee en toe deel die vloed van God in hulle armoede. Het hulle gedreig geword door Paulus om te gee, niks, jy het niks, ek het niks, God help die kerk, dat ons iets word en ons kan alleen iets word in Jesus, jy kan nie in jou bedieningkie iets word nie, vra my na 68 jaar, wat ek die hoogste sport in die Pinksterkerk bereik het, het beteken vir my niks, hoef elk die I would be lost. So we'll be here all for me as a belief. Yeah.
Yeah.
sing. Kom ons sing hierdie lied. Dis die rede. Dis die enigste rede waar ons hier is. Omdat ons lewe gebore is. En nie verlore is. Born again. Oh,
Met 7 seels goed verseel. Niemand kon het oopmaak nie, nie in die hemel, nie op die aarde, en ook nie onder die aarde nie. Niemand nie. En Johannes het geween daaroor. En God sê, moenie weer nie. Die ouderling sê, vrou, moenie weer nie, kyk hy in die stam van Dawid. Halleluja, die leeuw van die stam van Dawid. Hy is waardig om hierdie boek, en hy het gevat, en hy het die eerste seel geneem. As jy die 7 seels nie ken nie, ek wil vir jou sê, hierdie week was my siel in groot benauwdheid, omdat ek besef, dat die eerste seel, is een seel van een wit perd. En wie is die wit perd? Dis nie Jesus. Nee, ek wil vir jou sê, dis die begin van die groot verdrukking, of jy dit wil glo of nie, los het uit, as jy die eskatologie nie kan studeer nie, van wie ek een student is, vir jare, sit net waar jy is, die eskatologie sê vir my, en die woord van God sê vir my, die eerste seel van die 7e, wat Jesus alleen kan open, was een wit perd, en dit, wat is die wit perd? Dis die komst van die communisme of van die duivel, en die Bijbel noem hom die antichrist. Hy kan nie kom voor hy bekendstelling. Hierdie goed wat nou gebeur is bekendstelling vir die antichrist, wat reg maak vir die 7 jaar van die groot verdrukking. Die grootste sê Jesus wat oor hierdie aarde ooit gekom het. Jy gaan dit nie wegbid nie, meneerkie. Nie ek en jy nie. Dit is die begin van die einde. Maar dank God, party glo, ons gaan deur die groot verdrukking, gaan jy maar, ek sal nie gaan nie. En party sê, ons gaan die helfte van die groot verdrukking, tot daar by die blou perd. Ek ken al, ek kan vir jou vir al 7 perde preek. Maar los dit nou maar uit, dit is nie allemaal perde, die laatste een is die kracht van God. Maar ek wil vir jy dit sê, jy moet mooi luister. Party sê, ons is in die helfte van die groot verdrukking. Jy kan in die helfte wees. Hierdie goed wat ons ondervind tot nou toe is nie verdrukking nie. Toetse, ja. Jy het toetse. Ek het toetse. Maar God het die reg op die toetse reg om op jou uit te bring. Al is jy wie, of is jy bokant onverhewe, laat hy nie getoets kan geword nie. Maar ek sê nie, dis nie waar ek wil preek nie.
Ek wil met jy praat na aanleiding van een van die bekendste gedeeltes van die Bybel. En ek wil vir met jy praat oor die gedeelte, ek dink dit is in Johannes 16. Julle ken die gedeelte van Jesus. En hy sê, en ek lees van die 7e vers af, maar ek sê vir julle waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Dis die 40 dae na sy opstanding, voor hy opgevaar het, was 40 dae. En in hierdie 40 dae op een sterfbed van een man, sê jy die grootste dinge wat jy kan sê, want jy weet jou sê is dan verby, as jy jou asem uitblaas. En nou sê die woord van die Here, maar ek sê vir julle, dit is nou paar dae voor sy kruisiging. Hy sê, maar ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan, nie sal die trooster nie na julle toe kom nie. Die bewys van sy opstanding lê in die kragtadige werking van die Heilige Gees in die kerk. Die doping met die Heilige Gees, dis versmoorde goed, dis doodgemaakte goed, maar God het my las na dood bid, gesê, o Heer, al gebruik jy hierdie klein kerkie, om die kerk te ruk en te sê, terug na Pinkster, terug na die krag van die Heilige Gees, terug na die vloei, en ek glo in die vloei van die Heilige Gees, anders is ander kerke, ek glo nie hier kan op in die hele ding deur, nee, die krag moet ooral kan val, oor elke ene wat hier sit, hy moet hier uitgaan en sê, ek was in die teenwoordigheid van die Here. Hy sê, dis nie waarheid, dat ek voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan, nie sal die trooster nie na julle kan kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. En as hy kom, nou moet jy luister, hy sal die wereld oortuig. Luister kerk, ek bly my aan die woorde luister, dis nie allemaal wat die Bybel ken nie, baie mal, allemaal het Bybels, maar om die Bybel te ken is een ander saak. En luister, wat is die woorde? Maar hy is as die van sonde, van geregtigheid en van veroordeel. En dan sê hy, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan, en jy my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wereld geoordeel is. Nog baie dinge het ek aan jy te maak om te sê, jy kan dit nie dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van waarheid, sal hulle en sal julle in die hele, hy julle in die hele waarheid lei. Ek gaan daar oor preek. Hy gaan julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie oor homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, by wie hoor hy dit? Die Bybel sê, die Gees bid met onuitspreeklike sugtinge deur ons, Abba Vader wat in die hemel is, want sonder die Heilige Gees kan jy nie Jesus verstaan nie. En as jy Jesus nie verstaan nie, sê Jesus self, niemand gaan na die Vader toe, behalwe deur my nie. Daar is nie een kerknaam wat hom kan red nie. Die kerk moet een naam hê, want ons moet weet waar is ons. Maar moet nie kerke begin aan bid nie. Moet nie manne begin aan bid en gode maak van mense nie. Mense, without him we will be nothing. Halleluja. Dis hoekom dit ingegryp het. Hy sê, van die, laat die leer die dertiende, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek, oor die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik. Hy, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. In ander woorde, wat hy van God hoor, kom hy aarde toe en hy sê, maar ek het 'n bruid en ek moet dit vir haar gee, en hy gee die kerk sy heerlikheid.
is dit nie een machtige skrif in sy heerlijkheid nie. En ek wil vir u sê, alles wat die Vader is, is myne. Daarom het dit ek gesê dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Een klein tykie en julle sal my nie sien nie. Maar weer een klein tykie en julle sal my sien. Omdat ek na my Vader gaan, dan begin hulle nou te redeneer. Maar die ander skrif het ek nie gemerkt nie, ek het hom gelees nie. Maar wanneer hy kom, en die Bybelkenners luister mooi, Jesus sê, as die Trooster kom, gaan hy toe ego doen. Die een, hy gaan die wereld oortuig van sonde, van gerechtigheid en van oordeel. Hierdie Bybel sê dit, jy kan Johannes 17, 16, 17 gaan lees, die hoëpriesterlike gebed noem ons dit. Maar daar is iets wat hy nie sê nie. En omdat hy nie daar nie, maar bietjie verder af, sê hy, maar as die Heilige Gees, die Trooster kom, sal hy die wereld veroordeel van sonde, van gerechtigheid. Hy sal sy werk doen. In ander woorde, God het nie gekom om my sonde vir my te vertel nie. Die duivel is die een wat het doen. As jy in die gees is, het jy nie een profeet nodig om vir jou te sê, jy het vandag duivel gevat nie. Jy sal die gees van God by jou hê, want sy heerlijkheid is in jou. Halleluja. En as sy heerlijkheid uit jou stoot, dan sal jy uitvind, ach, kan ek een bietjie voor hom toe kry. Ek wil net bietjie beter sit. Net de dame, excuse my ou seun. Omdat hy is ons presenteer, maar hy is my seun. Maar ek wil net dit sê, dank God vir goeie mense in ons kerk. Dank God vir geestelike mense. Maar kerk, ek luister na die machtigste kerk in die Suid-Afrika. En ek het gewonder, wat het gebeur? Vandag gelijk stampvol maar harte wat ek sê nie in alle gevalle wat dolde is nie waarom van die enkel jou goede verlede ek slaan nou die dag met Pieter en ek doe dat in die sien en ek sal het vader as ek daai dood geloof het om te vir julle te vertel hoe zwaar ek sikkel dat jy dan te paar oulas heerlijkheid van God, wat hy vir julle allemaal gegee het, wat hier sit, moet een kerk wees, wat hy juichende kerk wees, sonder wat julle terug sê, sal julle amen sê, sal julle sê, prijs die Heere, hulle hoor dit nie vir my te sê nie, ek sal dit sê, ek sal sy naam loof, ek sal hom herken, en ek sal hom groen, van die God van die Gode, en die Heere van die Heere, en die komende koning, en die koning wat ons lief het, en wat ons sy lewe vir ons gegee het aan die kruishout van Golgotha. En ek en Pieter praat, hy het my vertrouwd wat daar, het hy hier aangewerk, en ek het ons betaal, nog voor hy begin werk. Het is al sy geld gegee wat hy verkeer het, dus wat hy die verkeer het, ek het hy gegeen, want hy klim en pas my op, wat hy iemand verkeer, onder, wat hy dit doen en hy geef bietje minder. Ek weet hoe Billy kast is en soms op noem, maar noem wel Billy en hoe vermoor en hier nie. Hulle trek zwaar. Maar toe ek ontmoet, die armoede, het ek nog nooit gezien toe van hy armoede. En hy het in my kaste in verbond in die huis wat ek gehad het. En hy het my een kwartaalje gegeen en ek bel Clemens, en sê Clemens, is dit recht, jylle wat nou bezig is, jylle goed
en sê, Vader, jy my seer. Jy wil my moed. Wat sit al dit geef van wat hy doet? Die Heere sal jou bestaan. Jy sal het nie doen. En hy verdubbel hy prijs. En hy sê, dis wat het werd is wat hy doet. En ek het nie een baken gesoek nie. Ek het die ingrijping van die Heilige Geest gesoek. Want die kerk is te veel as twee machten wat hier mekaar staan in hierdie daarom. Luister wat ek nou sê. Ek preek profeties. My vrou weet of ek machten met God hier vroeg. Maar die Heilige Geest oor my kom. Wat ek nie kan slaap nie. Wat ek leen taal en praat en weggeruk word. En God met my praat. En as ek preek, preek ek nie wat ek gehoor het by iemand. Ek het nog nooit iemand anders sy preek gepreek nie. As hy dit preek, ek kan sê, hy het dit gesê, en dan iets hier aangehaal, maar hy gaan ek van dit die van jou wat nie. En die tweede die macht, die eerste macht, en luister na die twee krachten wat nou werk op hierdie oomlik. Die eerste ene is die werk. En sy macht wat hy gebruik, is vrees. Die hele doel van jullie al dit wat gebeur, is om die kind van God, wat vol van die heerlijkheid van die Heere is, een ongeloof te bring. Dus als ons met die masker kiezen, hier op die hoek te loop, was die brandweer, maar het lijkt voor mij dat het nou die polishoofdkwartier geworden. In andere woorden, die polis is om mee op ons drempels. Maar ik zie die tafels is gedekt en is onder die bome. En als mans en vrouwens blank is en nie laat ek daar oor, ek het niks met die kleur te doen nie. Sit een swart ouwe wat in ons kerk kom, hy is welkom, wat my betref. En ek weet, my president voel ek so, as ek kleuring kom, ek het al gedink om bykie eerste rust toe te rij en een klompie te gaan oplaai en sê kom, sing bykie vir ons en kom, hoekjaard, wip bykie, spring bykie, doen julle ding, laat ek hem sien. Die goed is te dood, wat het gebeur, maar iets het gebeur, en dis oor die gebeurtenisse, nie oor dit specifiek nie, dit het later gekom, maar dit wat ek later gesien het, in teendeel nog gestrand gesien het. En ek wil hê dat jy moet luister, die ander deel, die wereldse grootste mag is vrees, en wat het die kind van God, die kind van God het, sy mag, sy kracht, is geloof. As jy glo, dat die, voor jy die geloofprediking kan preek, en voor jy kan sê, wat mag jy en wat mag jy nie, wil ek jou sê, is die begin van die geloofprediking, en ons moet weet wie hy is. As jy nie weet wie hy is nie, kan jy nie glo nie. Jy moet leer om te weet wie is God. Hoe weet ek hoe leer? Deur gebed, dat die Heilige Geest my lei en my gebed opvat na die troonkamers van sy pa toe en sê, my kind het dit gesê en ons moet dit vir hom gee. Hy kan nie met die elkaar wat hy nie meer kan rij nie, wat uit mekaar gaan val nie. Ek het gehoor een prediker, het sy ou Jorrie, het hy, excuse vir die woord, het hy gesalf met olie onder een boom, en gesê in die naam van die Heere Jezus, jy kan, sal blij loop. Hy sê nie dat het verloop tot toe om een nieuwe kind kon kry, en God om een nieuwe kind gee. Wat is dit? Geloof, een seker die makkelijkste woord, maar ek wil vir u sê, die grootste probleem van die kerk, hy glo nie. En ek weet een pastoor, Ivan Miller, het een spreekwoord gehad, do you really believe what you believe? Glo jy werkelijk wat jy glo? Want sê amen of sê nee, of sê tot ziens, maak wat jy wil. Maar ek wil dit vir u sê, en wil hy dit met het in my hart uitkom, do you really believe what you believe? Glo jy werkelijk, hy is God, die enigmagtige, die almagtige Here, wat is seën. As hulle na my toe sou kom, een van hierdie
en boeddhiste en daar is hoeveel godsdienste. Laat ik het net terloops bijvoeg. En nou gaan jullie geskok wees. En ek gaan dan zeker vorige keer word. En mense sal my verkeerd verstaan wat hulle altyd doen. Ek wil vir julle sê, die hel is hier, is sal vol word van godsdienstigheid. Mense wat godsdienstig is. As waarachtige weergebore mense met een getuienis van volgende ken. Ek het een nieuwe skepsel geword. Ek behoort aan iemand anders. En hier die geloof het ek aan gevaar wat hy aan die kruis gedoen het, het hy vir my gedoen. Nie net gered nie, heilig maken, genezen. Doe alles wat hy nodig het, is alles gegee. Hy betaal daarvoor. Die skuldbrief van ons sonde, sê die Bybel, het hy in die kruis vastgenaam. Halleluja. En hy het paradijs toegegaan, die paradijs. Is waar die gelovige Petrus uitstees voor die kruisiging, was dit Jeremia, Jesaja, Jacobus, ach al die ongodsmanne, wat in die begin die Heere gedien het, hulle, die duivel het een soort van het vat op hulle, hy het hulle in die paradijs, maar in die brandende kantie, hy is in die paradijs, en toen Jesus sê, hy het net tweemaal, die eerste woorde wat Jesus ooit gesê het in sy lewe. Bybelstudente, wat het hy die eerste woorde wat Jesus gesê het, toe hy sy bediening begin? Wat was die eerste woorde? Weet jy dit? Dan wil ek ook weet, as jy dit weet, wat was sy laaste woorde? Sy eerste woord wat hy gesê het, voordat hy sy bediening begin het, toen was hy 13 jaar oud. En sy male was die dag reis ver, want hulle het geoffer, en hulle merk hy sien daarmee hulle van terug. En hulle soek om, en die pa zeker gesê op die maan, hy zeker in die tempel, kom ons gaan kyk in die tempel, en hulle kom kyk in die tempel, en toe hy in die tempel kom, hier staan hy tussen die wetgeleerdes, en die dokters, en die groot manne, van die tijd staan die 10-13 en hy die kennis. Halleluja. Want onthou hy was volkome God, maar hy was ook volkome mens. En hy het nie in sy Godheid geopereer nie, hy het in sy mens wees geopereer. Die toetse, 40 jaar te vasten, vroeg in die morgen, diep in die nacht, om op te staan en te bid, is dit nie een God wat dit doen nie. Hy het in nodig, jy het alles, maar hy as mens het gebed nodig, want hy het geweet wat het van my kost om dit te kry, die heerlijkheid van my Vader. As ek gaan, gaan ek bid en julle gaan anders wees. Die kerk was anders. Jy kan met my kom argumenteer en strijd as jy wil, as een blik, spaar jou tyd en blijf by jou huis. En probeer een sondaar van die Heere red, al is dit net een van jou kinders. Probeer een van hulle na die Heere te lei. En hou op, ons dompel 3-maal, ons dompel 2-maal, ons dompel 1-maal. Ons doop in die naam, die Vader, en dit die rentie, of ons doop om so. Want handelinge sê, hulle het so gedoop. Ach, dit is argumente wat ek hier sê. Wat niks, jy kan 80-maal gedoop word, op verskillende maniere, jy kan nie deur gedoop te word, gered word, die woorde, dis een stap van gehoorzaamheid, na dat jy een kind van God geword het, en jy die stap van gehoorzaamheid gedoen het, en so kan ek al die ander dinge noem, jy kan bid, jy kan kerk toe kom, jy kan jou diende betaal, jy kan nie uitwerke gerechtvaardig word nie, jy word dier die geloof gerechtvaardig, halleluja. Hoe komt ook jylle is Abram, die van die Galdeers? Niemand weet meer van Abram af, as hy dit nie. Maar toe ek kom toe praat, die Heilige Geest, die Heere met ons, en sê ek gaan jou een land toon, wat ek jylle gaan gee, jou nageslag sal wees, soos die sand van die see, en die sterre van die hemel, en die hele nasie, die hele wereld, sal weet wie ek is,
en hy gee dit aan een heiden, hy en sy pa het in bezigheid gehad wat hy afgode gemaakt het, een afgode dienaar, roep hy, halleluja, hy roep wie hy wil, hy gebruik wie hy wil, jy moet nie een titel te hennie, ek wil vir jy sê, hoekom is hier die beradingskamer so vol, hoekom is die dokterkamer so vol, hoekom is dit so vol, hoekom is dit so vol, halleluja, omdat hulle nie deur die kruis gegaan het, en die heerlijkheid ontvang het, toe hy in die hemel land nie, en hoe weet ek het opgestaan, hoe weet jy Jesus het opgestaan, die dag toe ek gedoop word in die Heilige Gees, en ek spreek in vreemde tale, en ek is hier as een sendeling geroep nie, hoe Flip het na my toe gekom, ek het een girlfriend gehad, ek het net twee gehad, een op een distansie van 150 of 200 kilo's, en een ander een wat by ons was, voor ek my vrou ontmoet het, en hy, hulle maak reg, want op die stoep het hulle so eenmaal een week, kom die gelovigens wat daar is by mekaar, by oom Ernst Marese huis, en hier kom een Flip wat vir hulle werk, en die donkerte sê, Klimaas, so het hulle daai tyd gepraat, ek sê ja, hy sê die Heere het met my gepraat, ek sê Klimaas, wat het die Flip, wat het die Heere vir jou gesê, hy sê die Heere het vir my gesê, as ek jou vat, en ons gaan doop met jou bid vir die dooping van die Heilige Gees, die Heere gaan jou doop met die Heilige Gees. Ek sê, het jy dit van die Heere gehoor? Hy sê, ja. Hy sê, man, nou, jy weet nie, die tyd was in die apartheid. Ons kan nie hier binnen in die wit mense se plek bid nie. Jy sal na my plek te moet kom. Ek sê, Flip, enige plek, vat my net. Want ek soek binnen die kracht. Want hy sal julle, hy het hom voorgestel, sien die lam van God, wat die sonde van die wereld wegneem, en hy gaan julle, ek verkort nou maar sommer, julle ken dit, en hy sal julle doop met die Heilige Gees, en met vuur, en julle sal krag ontvang. Jy het nie krag, sonder die Heilige Gees nie, jy kan die al die tiende gee wat jy wil, en jy kan dit nie koop nie, jy moet dit gee, dus die jy dit nie moet gee nie, en in teendeel, jy moet dit gee, en nie net dit nie, jy moet kerk toe gaan, jy moet Bybel lees, maar as jy nie weet wat hy werkelijk bedoel nie, ek sta nou die dag met Pieter en praat, en hy het in my motorhome werk gewerk hier achter, in die kerk van die spasie nie, en hy het een goeie werk gedoen, man, ek is trots op jou, ek het een mooi ding gelat, my vrou tik, ek kan nie daai goed doen nie, maar ek het al, ek sê wat sy moet tik, en sy moet, en dan wil ek lees, ek wil sien hoe sy reg getik het, maar hy sê, hy het hom nog nie gekry, die Jezus hom kry, jy hom nie kry nie, bel my, dan bel ek jou, dan sê ek alles, maar ek en hy praat, en ek is naderhand in die gees, op so'n oomblik dat ek amper beheer oor myself verloor, hy staan buiten, ek sit binnen, ek het amper beheer oor myself verloor, gedink, ach, die Seun, ek weet nie of hy sal skrik nie, want God het my openbaring van hy en sy vrou gegee, wat ek in een openbare diens vir julle twee sal gee, wanneer ons by een ander geleentheid hier goed opgelig is, dat julle sal weet, God het een groter plan, het hy vir my net die woorde gesê, buiten die boodskap, ek het een groter plan met hulle, as wat hulle plan het met hulle self, en ek wil hee, dat julle moet het weet, los julle planiekies uit, en gee God die eer, laat hy vir julle plan maak, die trooster, hy wat ek gaan stuur, gaan julle leer, en hy gaan julle lei, in die julle waarheid, halleluja, hy lei jou nie, in die prediker, en ek praat met hom, terwijl ek met hom praat, toe sê ek iets, wat jy net bijna in die kerk hoor, en nie eens in ons kerk nie. Ek sê vir hom in, toe ek het sê, toe skrik ek vir myself. Ek sê, weet jy, wat is die ondersteuning van die vijfvoudige bediening? Hy sê, nee, oom Ernst, want ek geloof kerk sonder een vijfvoudige bediening is nie een kerk nie, man. Hulle sal onderskryf evangelist so, en pastoor so, maar sê vir hom, waar skryf jy die apostel? Dan sê nie, ons, jy weet nie, want as hy nie al vijf is nie, dan wil ek jou sê, kan hy nie die opbouwing en die toerusting vir hulle huiswerk, vir hulle huis,
vir hulle dienswerk. As jy nie die vyf het nie, is daar nie dienswerk in die kerk nie. Dan sit ons met die klomp lyke wat ons voor moet preek. En ons kyk of ons nie hulle amenkie uit hulle kan kry nie. Ach, as jy nie glo wat ek preek nie, moet nie amen sê nie. Maar as jy glo wat ek preek, sê amen dan. Of sê halleluja, of steek jou hand in die lig of doen iets. Want mens, ons is te dood. Ons het lewe nodig. Want hy het die lewe by sy vader gekry. En ek sê vir hom, weet jy wat die grootste ondersteuning van die vyfvoudige bediening? Ek sê, dis iets wat ons nie in kerke hoor nie. Ek sê, tevens, ek het nog nie by ons kerk gehoor, ek het een woord gehoor, nou die dag die een van ons manne gepreek het, en ek het het vreselijk gehad, maar leer wat hy, nee, daar een, en dis die 9 gaves van die Heilige Gees. Wie het die 9 gaves van die Heilige Gees? Wat een gave is jy, vir die ondersteuning van die vyfvoudige bediening, want as jy nou dit een studie gaan maak wat ek gedoen het, sal jy uitvind wat die 9 gaves hang iewers aan die vyfvoudige bediening, en hulle vorm een machtige eenheid, wat die kerk voortoe bring, en die kerk preek nie meer in die doping en die Heilige Gees nie, wat nog van dit, toe ek het vir hom sê, toe skrik ek vir myself, en ek sê, Heere, ek is jammer, ons glo aan die 9 gaves, ek het, toe ek die groot kerk hier van die PPK gebou het, het ek een reeks gehad oor die 9 gaves van die Heilige Gees, in ons betere hande, het ek oor die 9 gaves, die 9 gaves, in die ondersteuning van die 5 ambte. Jy kan evangelist sê, en ek hoor een prediker sê, sy naam is Pastor Evangelist. Sy pa is Evangelist. Sy jonger broer is Evangelist en Pastor. Ek het niks dat hier nie. As dit wat bediening is, is dit wat bediening. En wat if they, as hy jou een kaartje gee, wat hulle name en hulle adresse op is, en dan staan Apostel van Rooien, skeer die ding op, want dit is een dwaalleer, en gooi hom weg. Ek wil vir jy sê, dit is die domheid wat die kerk lyk soos wat hy lyk. Dis hoekom die kerk die Bybel nie ken nie. Ek is jammer om dit te sê. Hoe meer ons van die Bybel weet, hoe meer wat hy sê. Wanneer ek by my vader kom, of ander skrif, julle kan dit gaan lees, en as ek by my vader kom, sal, voor ek daar kom, hy sal my vertel en my leer van my vader, en hy sal julle leer en lei in die julle waarheid. En hoekom is al soveel ongelukkige mense, daar is so ding, soos God plaas jou op proef, en hy moet, as jy ek wil oplei vir een of ander groot man, wat sy naam ook al is, Vrater Dries, en dan moet jy ongelukkig studeer, jy moet een studie maak, want jy gaan wat doen? Jy gaan getoets word. Jy gaan examen skryf. En as jy dop, dan gaan jy dit weer leer. So daarom moet jy dop nie. Bly leer. Bly die Bybel vat. En begin by een punt. En begin leer. Wat sê die Bybel? En die nege gaves van die Heilige Gees. Want ek het nooit aan die Heilige Gees gesien as iemand wat inkom en allemaal doen iets stil op hulle manier. Ek kon het baie goed doen, ek was een kampioen in dit. En dis al wat ek geken het in die Bybel is om jou sonde te belei voor een getuie. Tot toe ek later God met my praat en sê vir my, jy is bezig. Jy is nou kei losse daar, want jy sit mense, ek wil al nie seer maak nie. Maar ek wil vir jou sê, die hel en die smart en na die kleinste dingie wat ek belei het by my vrou. Oh my Lord. Jy Gerrit het recht gesê, ek weet nie. Bly jy die bezigheid uit, hulle wen altyd. Maar ek wil dit vir julle sê, belei nou net die dingie. Sê net, ek het na die vrou gekyk en sy het mooi gebouw en sy is een prachtig mens, een lieflike mens, is een mooi mens.
Het jy probleme nie net vir een dag of twee nie, vir maanden en maanden en jare, hoor jy nog, terwyl hy sê die eerste woorde, ek was daar, vra hulle, waar is jy? En in sy eerste woorde wat hy praat, was hy 13 jaar oud. Hy sê, het jy nie geweet, ek is my woorde, ek is in die werk van my vader bezig nie. Thank you, Lord. Jy het dit nie geweet nie. Halleluja. Dis onder die vol van die Heilige Geestes. Die laaste woorde wat hy gesê het, is in die donker nacht, toe sy God sy gesig op hom draai, want hy moes breek met sonde en die sonde, hy het vir ons sonde geword, so dat jy kan vrykom en ek kan vrykom. En weet jy wat die laaste woorde wat hy sê, dis die laaste woorde gewees, dis volbrag, it's finished. Is afgehandel, jy hoef nie jou tierlantijkies by te sit, en jou gedoentes, 21 dae vir vas, dan is jy verlos van die twak, 21 dae is jy so lus, en jy al dood van lus, en dan het jy een ander probleem, ek moet vir jy sê die hoopingster mense, en dan preek hy val van die banke af, ek het het gesien as jong sienkie, ek weet meer van dit, voor my ma en my pa was een volle evangelie pastoor georden, en hy wat een gemeente om my ma was nie daar nie, en sy was toe, die jongs gaan terug, weesgerees op, hierdie gaan nie werk nie, tot toe hierdie lede kom, toe greep sy die hoek en zinker, nou ja, toe is ek een deel daarvan, en ek is toen al die jare daar, en ek het hulle nooit bedank nie, ek is nie daar door God weggeleid, en ek dank die Heere, ek het die leierskap nou die dag gesê, ek sê julle vertel, hoe God my daar uitgeleid het, hy het my nie, ek het nie bedank nie, het julle bedankingsbrief, hulle het nie, wat hulle opgestel het, want die werkersraad, hoe weet nou wat, waar is die bedankingsbrief, nie maar, ons het nie een nie, maar ons het een kry, toe stel hulle een op, hulle stuur twee manne met hom, na my toe, klop aan my deur en sê, hulle verwacht net, dat jy is nou weg van die kerk, of hulle hier net hierdie beteken, toe sê ek, ek sê vir hulle, ek verag die stikkie papier, wat hulle mors, om hierdie klomp nonsens te skryf, ek het niks om te antwoord nie, God is in beheer van my lewe, en nie een mens nie, en dit is vandag my vriende, ek bid vir hulle, ek en my vrou, binne elke aand, ek is nie kwaad nie, nie vir Chris en Betty wat weg is nie, ek bid vir hulle, met alles wat ek weet en wat ek nie weet nie, ek wil dit nie weet nie, maar as ek dit weet, ek wil vir hulle bid, en al die ander, ek wil vir hulle bid, hoekom, ek is vol van die heerlijkheid, het ek tyd Davie, dat is een beetje tyd, ja, ek sien julle het maar min gesing, wanneer ek en hoe drie spreek met julle maar minder sing, want ons is bietjie langerig, maar ek meen, dit, ons praat nie nonsens nie, ek is omtrent een maand gered, twee maande, my grootste sonde wat ek gehad het, ek het nie met vrouwens, ek het nie girlfriends gehad nie, ek het nie met vrouwens gelol nie, ek het nie hierdie ander goed gedoen nie, ek het probeer rook, toe sê hulle nie, ek sê het brand by mond, ek so, ek sê jong laitie, hulle sê nie, jy moet so maak, en dit is Venus, dis kan dagga, jy moet hom so maak, dat hy jou lekker kan laat voel, en ek maak, en die aarde gaan my draai, en ek dacht, my Lord, ek gaan dood, dat ek net my noem, ons het na by die kerk, by die school gebleek, hardloop oor die pad by my ma, ek kom daar, sy sê, waar ga jy, en ek sê, nie, ek kom maar net hier sit, ek voel as ek doodgaan, dat ek daarom by jou doodgaan, ek wil nie daar doodgaan nie, en daar besluit ek, en ek is toen nog nie gered nie, ek besluit voor God, ek sal in my mond aan daai vuil goed nie weer sit nie, God help my, want die ou broer kom daar by jou Dion, my skoonseense kerk, en hy het elke week het hy die belijdenis, hy kry nie die verlossing oor die rook nie, is die machtigste satting wat die duivel uitgedink het, om van hom ontslaan te raak, want jy ruik naderhand laat dit, jy het alles, maar los dit daar, en hy sê, do you really want to be filled with the Holy Spirit, and delivered from smoking, hy sê, yes, I want it,
I want everything from God. He said, okay, I'll pray. And you believe it. He said, yes, I'll believe it in my whole heart. And I bid. Oh, sendeling, wat as hy nie dien sê, die kom hy dan in die onse kerk toe. Hy leef nou nog. O man. En die ou man bid vir my. Hy sê, Here, help hierdie man. As hy weer een skuif trek, laat hy dood neerslaan. Want hy wil nie meer hier op die aarde wees nie, en hy kom nie van hierdie taak van ons nie. Laat tref hom maar met die dood. Laat hy omval. En dan beteken dit, hy wil nie gehelp word nie. Daarom dan is die ouwe man so verlos van die taak. Hy sê, as hy sien word, hy bang, want hy sien die dood. Hy gesag nie, Heer, laat ek die goed uitlos. Maar ek wil hê dat jy moet weet, ek is 2 weke gered, of 2 maande daar. En ek is in die nacht, want er het 5 uur, die morgen, dis in die reenseisoen, en dis die geelperske reen, dis reen, buitenkant aan mekaar. En die Heere sê vir my, daar het ek geleer, want onthou, hy sal julle leer en lei in die julle waarheid. Ek glo net aan een ding, en dis aan die leiding van die Heilige Gees. Halleluja! Al hierdie goed is mensgemaakte goed. Die wette wat hulle van praat is nie die wette van Moses daar, die ander goed nie, binnen die 10 gebooie. Maar die wette wat hulle van praat, is wette wat die kerk self gemaakt het. Ek was mos daar. Ek was die baas van die goed. Ek weet hoe wat die wette is, moet nou hier gebeur. Dit staan nie in die Bybel nie, maar is een wet van die kerk. God verlos ons van wette. Want wette en geloof werk nie saam nie. Jy glo of jy is in die wette. Anders te sê ek vir jou, as jy in die verwarring, en ek vir jou vader en tannie toe ek al groet, vrou sê so, so sê ek, is die jong pastoor in Port Elizabeth, toe ek al groet, toe sê sy, are you Christian, is jy Christen? Ek sê ja. Sy sê, wat een kerk hoor jy? Ek sê, leen in Christus. Sy sê, hoe die vals profeet sê? Ek sê, ek ken nie vals profeet nie, ek ken nie die ware profeet. Sy sê, nee, God sê, ek moet haat die wat hy haat. En hulle sal sy vijande wees, vir jou groet ek nooit weer nie. Ek sê, my ou sis, kan ek jou net iets sê, voor jy nooit weer met my praat nie. Jy is verdwaal in die Oude Testament. Jy het nodig om ondervinding te hê in die nieuwe bedeling. Maar die Heere sê vir my, soos in, ek het opgeslaan gister in Jeremia, en die Heere sê vir hom, vir my, gaan Brits toe, ek wil met jou praat. Ek is 'n arm vakleerling van hom, ek wil nie as die woord noem nie, van een bollemaker, jylle weet nie wat dit nie, dommel hoe ek begin leer vir een bollemaker. Ek het toch nie die aanleg vir hy goed nie. Maar jy nou wel, ek staan op en my ma is vroeg op en sy is op en sy sê vir my, en nou wat gaan aan? Ek sê nie, die Heere het met my gepraat. Sy sê, wat? Sy sê, ja, die Heere het met my gepraat. Wat het die Heere vir jou gesê? Die Heere het vir my gesê, ek moet Brits toe gaan. Want daar sal my sy woorde hoor. Sy sê, maar het reent my sien, jy het nie sy reentjas nie, ons arme mense, het sixpence, dit is 6 pennies, weet nie hoeveel is dit in die moderne geld nie, maar jy nou, ek het 6 pence, met 6 pence kan jy met die oude rammelkas bus rui van Westkreuzel tot by Kreuzel voor die stadsaal, kan jy daar afdring, ek vat dit, ek trek aan, pak kleren, net soos ons president lyk, met die das aan en al die mooie dinge, wat alles mooi lyk, en dan sit het aan, en ek sit het ook met hemel aan, maar nie altyd nie, maar ek wil dit sê, ek vat die pad, waar ek dink, waar Britse pad nou sal loop, ek moet, en ek begin loop, en jy stop een kar langs my, hy sê, waar gaan jy in? Ek sê, kerk toe, hy sê, kerk toe, my is ons baie kerk hier in Kreeusdorp, ek sê, nie oom, jy verstaan nie, is een ander kerk. Ek moet dit in Brits, is daar die soort kerk. Hy sê, nou klim in, maar ek kan jou nie ver van die, noem jy af klim, en kyk hoe reen dit. Het jy reen jy, as ek sê, nee, maar het sal, ek sal nie nat word nie. Hy sê, nou maar goed, is dit hoe jylle geloof? Ek sê, dit is hoe ons geloof. You really believe what you believe.
Glo jy werkelijk wat jy geloof? En ek klim in, en dit begin soos, dit reent, hy sê, ek kry jou jammer sien, want ek moet wegdraai daar aan die veldhuurs, moet ek na ander plek, ander pad vat. Hy sê, dan ongelukkig, dit tel my, teen my, dan moet jy eet. Ek sê, nie is reg om. Hy sê, man, jy gaan pap rand, en nat reent tot om jou vel, ek sê, ek gaan nie. Want die Heer het met my gepraat. Dit het ek nie vir hom gesê, maar dit dink ek. En toe ek die deur oopmaak, toe stop die reen, asof dit een bevel van een officier is vir sy troepe. Nie een druppelkie val op my nie. En ek loop seker vir 2 kilometers aan. En hier stop een ou. Hy sê, en waar gaan jy heen? Ek sê, nee, ek gaan kerk toe. Hy sê, kerk toe, waar is die kerk? Ek sê, in Brits, is dit die pad Brits toe? Hy sê, ja. Hy sê, maar is jy nie nat nie? Ek sê, nie, druppel nie. Hy sê, maar, klim in, maar ek moet afdraai, want dan gaan ek na my plaas toe. Ek kry jou jammer sien, maar as dit is hoe jy oor die godsdienst voel, ek gaan nie met jou stry nie. En hy ry, en hy sê, joh, hy val die windskerm van wipers, soos ons sê, ek kan dit nie wegveer nie. En toe hy stop, dus of een bevel van die hemel kom, stop. En nie een druppel val op die venster nie, en ek klim uit. En ek loop vir 2 kilometers, of ek sê nou, want ek weet nie, jou mens kan nie daar goed onthou nie. Ek loop so, en hy stop aan en hou. Hy sê, is jy nie nat nie? Ek sê, nee. Maar terloops, toe ek daar uitklim, toe hoor ek een gedruis soos perrepote, wat hardloop. En ek dacht, maar wat is dit? Ek is in die veld. Soos hier vanaan af, na waar hy karre staan, is een grys gordijn, soos dit reent. So'n grys gordijn. En ek loop, en ek weet, iets nou gebeur, is ek nat tot achter ander kant my vel. Maar jy nou wel, ek loop, en toe hy sê, nee, waar gaan jy heen? Ek sê, nee, ek gaan kerk toe. Hy sê, maar ek moet altyd uit my plaas, maar kyk daar. Toe ons inklim, toe val die grys goed oor. Dit voel oor die hemel geopen is en emmer waters val op my. En ek loop, ek sê, Here, dankie, ek is nog droog. En ek loop, hy sê, ek moet nou afdraai. Hy sê, en dit reent, ek sê, toe maar oom, laai my net af, ek sal nie nat word nie. En ek klim af. Ek is 2 maande gered, maar ek het geglo aan die leiding van die Heilige Gees. Ek het nie geglo om aan die planne van my eie kop, my eie planne uit te dink nie. Want dit het elke mal misluk. En nou nie op die heerlikheid uitgeloop nie. En andere stop by my. Hy sê, is jy nie nat nie? Ek sê nie. Hy sê, waar gaan jy? Ek sê, Brits toe. Hy sê, ek ook. Ek sê, goed, vat my net tot in Brits. Ek weet nie waar is die kerk nie, maar ek was hemels aan my pa daar. En die Heilige Gees help my en ek kom daar. En die man van God is ook maar so klein gemeentiekie. Hy het geworstel, jy weet nie wat het is nie, of iets gedoen. En hy het achter die oud die reg op kalofiertjes het hy neergeval. Ek het onneers gesien, ek weet nie eens wat sy kleren het hy aan nie. Hy het daar geval. En ek sien, ek is bykie laat, want die ouwens kniel allemaal al voor, is wat hulle nou gedoen het, as dit gebeur, en die manne weet, hoe werk die bezig het. So het het gewerk. En ek dacht, wat ek hier by die 2e achterste reebanke gaan lê, tussen die banke. Prys God, ek is daarom droog. En hy begin profeteer, hy bly profeteer en hy hou op. En hy sê, God sê, jy wat laat hierin gekom het. Ek het jou gestuur, dat jy my woorde sal hoor. Ek roep jou as een leier van my volk. En die dag waar jy voor hulle loop, sal jy weet, God het met jou vandag gepraat. Wees, Kreeusdorp, die armste van die armstes, hoef elke hem, I would be nothing. Ek het nie een klomp geleur, het achter my nie, ek het nie titels wat ek kan noem nie. Hulle het nog die jare nie eens vir jou pastoor sê nie. Sê broer Ernst. En dis hoe ek genoem was, en hy wil jy een man,
was altijd mijn ou, hy het een jaar ouder as ek, maar alles wat hy doen, verander in goud. Maar toe die Here sy siel red, toe word ek broer Ernst. En ook by die lede. En sy het vir hom gesê, dit is die broertjie wat jy mee het, soos broers groot geword het, en dit is Ernst en Willem. Wat broer en jy hier so, los die broer besigheid uit. Maar tot die dag wat hy sy laaste asem uitgeblaas wat ek by hom was, het hy gesê, broer Ernst. Een gevoel van respect vir wat God doen. Die Heilige Gees moet jou lei. Ek wil hê die kerk moet dit vandag verstaan. Die kerk moet deur die Heilige Gees gelei word. En wanneer hy deur die Heilige Gees gelei word, want dan sal ek my heerlikheid aan julle gee. En daar sal 'n gedruis kom in hierdie plek. Mense sal van hulle stoele, o Simon het daai jare in daai ou klein Weskreeus dorpie 'n tent opgeslaan. Hy was eers al pastorie, toe word hy 'n volle. Maak nie saam wat staan voor jou kerk nie. Jy moet toch kerk toe gaan. Moet die onderlinge bijeenkomste nalaat soos om in die gewoonte is nie. Maar moet nie dink jy gaan hemel toe omdat jy gereeld in die kerk kom nie. As jy nie die lewe lewe wat God vir jou gebid het, laat die heerlikheid van die Here by jou kom nie. You're wasting your time, young man. Young lady, you're wasting your time. Dis daarom wat ek vir June sê. Ek sê vir haar, kyk, ek het woord vir mense. Want tot wanneer hy op die plek kom wat hy nie meer kerk toe wil gaan nie, dan is ek met hom klaar. Want weet jy, een prediker preek nie, dat is nie my woorde nie, ek ken nie Grieks en Latijns en Hebreërs en daai goed nie. Maar jyne wil, hy sê die eindelike oorspronkelike vertaling van daar die, waar Jesus gesê het, wat ook al die geval is, hy sê die regte woord is wat jy lou is, hy sê, was jy eerder maar een hoereerder in die straat as een straatvrou geloop, weggegooid dier die samenleving. En, jou, en die ander man is een dronkaard. Hy is verslaaf. Hy word dronk in die moore en die aankom hy dronk. En hy sê, huis het hy niks, hy het bijna alles verkoop om net aan die dronk te bly. Hy sê, God stel meer belang in hulle as julle wat lou is. Ons Afrikaanse Bybel sê, hy sal die jongen in die mond uitspoeg. Maar die prediker sê, toe die oorspronkelijke Griek sê, ek sal jou uitbraak uit my mond uit. Want jy is een groter skade vir Godse werk. As jy bietjie Christen, bietjie kerk toe, bietjie sondaar wil wees. As jy wil sonde doen, gaan doen sonde man. Maar as jy God wil dien, dien God man, dan gaan jy nie een kapselkie vat van Klipdrif of Jack Daniels, is dit een of die twee naam wat ek ken. En dan, wat? Nou ja, nou daar is een vrede woord, dit klink vir my na afgeleeslikheid. Hoe dit ook al sê, ek wil vir jou sê, jy kan nie die twee goed wil saam doen nie. Jy dien of die Here, jy kom kerk toe, man. Ja, maar ek voel nie vandag lekker. Ek sê van gisteren, ek moes een boek geskryf het. Ek hoor nou die ouwe sê ook so. Maar hulle sê maar achter my aan die stukkie is myne. Ek het gesê, as ek moet een boek skryf, en ek sal die boek noem, die taal van verskonings. Blaan spreek oor die taal van die nieuwe skepsel. Maar ek sal praat oor die taal van die verskonings. En ek wil vir jou sê, ek sal een dik boek hee, en ons sal sê, hulle koop om soos hot kyk, want dan, hier het ons nou een verskoning, want elke mal, as die phone leen, en sê ek vir my vrou, dis maar net weer een verskoning. Hoor hier, pastoor van Rooyen, toe later jare het een pastoor geword, en sovoorts, tot vandag toe, voel ek nie soveel nie, en ek het vir Here, laasnacht gesê, Here, as ek iets vergeet het, vergewe dit van my asseblief, maar hoekom bid ek so? Ek bid so, want my hele lewe lang het ek gevoel, ek moet by die huis van die Here wees. Ek was eenmaal in een ongeluk met een man wat my van die werk af, ek het moet my treine en verder moet die voet moet ek loop van Lepersvlei, as jy nie weet wat dit is nie, tot by die Westrand.
en dan af tot onder een wezies. En hij zei, maar my kar het nie breek en ek ry maar in Burgers Hoop, dis blikkies. In die achterstraat en aan zo, en hy niks is nie. En ongelukkig kom ons bij een plek waar hy iets is. Oom Gert, hulle bly op hierdie hoek en hier is een winkel van een Chinees of iets. Zeker een ingenieur wat daar, ek weet nie. En hy trap, maar daar is niks en hy ook om te spoed. En hy sê, al die enigste manier is venster in. En hier sit ek en hy in die showroom van die bezigheid. En die venters, hy sê, jy moet my getuie wees. Jy moet my getuie wees. En ek vlieg in die kar uit en ek dacht met myself, my oma, God moet jou nou help. Die bitier gaan nou begin. En ek moet by die bitier wees. En ek wil jou sê, afgezien van maandag het ons elke aand kerk gehou. Toe ek een klein 17, 13 jaar, vandaag 17, 18 jaar oud was. Want ek het 20 geword as eerste geordende pastoor in Zuid-Afrika. En ek het 21 geword in my eerste gemeente as pastoor. En ek het nie skoen achter my gehad nie. Inteendeel, ek en broer Prins was baie mal kop en kop. Ok, los dit daar. Dit is een ander preek. Wanneer jy nou maar jou mond ook maar net aangaan. En sovoorts. Ek het nie skoen achter my gehad nie. Ek het net aan die Heilige Gees leiding. Tot nou toe as ek rei. Sê ek, Heere, moet ek nou hier onderom rei of moet ek hier recht en sê, en dan sê die Heere my, rei onderom. Ek het nie een dans gekoop as ek nie vir die Heere vraag, Heere, is jy tevreden met jullie kleren, moet ek sê nie, jylle moet dit doen nie, ek sê hoe die Heilige Geest my geleer het, om na sy stem te luister, en te weet as hy praat, dis nie nou die duivel nie, dis die Heere wat praat, en wanneer hy kom, die trooster, gaan hy jylle leer, en hy gaan jylle lei, en die jylle waarheid, halleluja, hy gaan jou nie in het dwaal leer lei nie, want daar is vandag soveel godsdienste, die ene die godsdienst, die andere ene die godsdienst, die ene sê die andere ene sê die, jy weet nie wat jy sê, jy geloof die wereld is met hierdie virus, wat noem hulle dit, die mekaar, dan wil ek jou sê, dit is nie so die mekaar soos die godsdienste nie, maar ek wil vir jou sê, daar is meer godsdienste in die hel, as wel al godsdienste in die hemel sal wees, maar die ware weergebore kind van God, wat gelei word deur die Gees, hy sê, Heere, lei my, en waar jy my lei, volg ek gewillig. En ek sluit hiermee, net een maand, na ou Willie, my ou Heere, hy is nou seker die moderator van die ledekerk geworden, want dit was voor, Marius hulle nie, laat ek dink Marius is nie, Marius is een wonderlijke seun, maar, hy was een profeet, en hy was een godsman, en hy was onverskrokke ek en hy verskil 180 graden van mekaar het. Ek raadpleeg die Heere, hy sê so my net daarom dank. Sê vir my oom, hy sê, opie die Heere, wees my nou, jy rook nog. Dus my opie te ouderling van jou van die volle kerk, van jou van die Pinkster kerk. Pieter raak so kwaad, dat hy gryp een hoespijp en hy slaan sy kar. En hy van woede nader en toe slaan hy dek in die bonnet. En toe laster hy, sê ek hier, gesê die Heer het my gewees. Ek stop een dag daar, want ek moet twee pastoren aflaai Kaap toe, en so, daar ek is in die Kaap, en ek is die op ek toeval hierboor vir iets. En moet ek twee, en my neefie, ah man, sê, Ernst, slaap maar vannacht by ons rij, maar jy het woorde vroeg, ek sê, goed. En ek besluit, hy sê, ek kom hier praat, ek sê, ja, wat lie, sê, toet hy nou net hierdie dinge gebeur. Hy sê, die Heer het my gewees. Julle weet nie wie dit is nie so, dis ook mense wat dood is en wat nie meer bestaan nie. Die Heere het my gewys, my ma het met ander mans gelol of ander mans het met haar gelol en dit was in die oorlogtijd, aan die orde van die dag, daar is die hele nasie opstaan, as hulle nou moet opstaan wat gebore is in die tijd. Hier by die huis en by die noorde, in Egypte. En hy sê, en toe sê ek vir my, maar die Heere wees my. Ek sê vir hom, hoe kan jy sulke ding? En sê, doop, kom luister wat sê vir hom. En sê, ah man, hy moet nou kom sê, dat Willem sê die Heere wees om ek het geloof met ander mans en ander mans en my geloof. Ek sê, moet nie dom dinge doen. Hy sê, maar ek het gedink, as die Heere praat met jy profeteer. Ek sê, nee, sê, jy moet die stem van die Heere so goed ken en weet,
Moet ik of moet ik niet? En ik sluit, het ek gesê, ek sluit, ek skies, evangelis het drie maal, ek is nu die tweede maal, hulle kom, sy en hy, hulle begin die gemeente in Messina, en terwijl hulle rij, kom hulle in Messina, hulle het net een kind, hulle is daar, so na so oud plaas, winkelkie, en dit was die toer, hy het die dorp, soos nou nie, en hy gaan na in om die bordelkie koeldrank te koop, en die vrou rook nog, en sy sê, dit lyk vir my, jy is nieuwe inwoner of besoeker of reis hier neer, hy sê, nee, ek is een nieuwe pastoor, van watter kerk, en hy sê, door die kerk, en hy in Christus, hy sê, wat sy kerk is dit, hy sê, nee, ek kom hier die gemeente stig, sy sê, waar bly jy, hy sê, ek weet nie, hy sê, hy en sy vrou en die kleindochter ken die kar, wacht nou, en hy sprang op die counter, en sy rook nog, sy sê nie, maar dis mooi, want ek is ook pingste, en hy sprang op die counter, en hy gryp aan die kop, en hy delg die rookduivel uit uit, sê in die naam van Jezus, laas hier is dit een kind van God is, en hy vrou is onder die kracht, en sy sê, pastoor, ek sal nooit weer rook nie, maar ek het een woonstel in my huis, waar julle vir nie kan en bly, kom net saam met my, ek gaan bly, en hulle die kerkie kontant gebouw, en het doobad gebouw, wat buitenkant staan, wat nie het dak het nie, maar hy is so gebouw, jy kan daar uittrek, die man se een kant, en die vrou se een kant, en dan gaan die water tegen die klippe af, dit die benzierad, en hulle gaan so waar, hulle lewe, en hulle verkoop die oude kerkie, verkoop Carlton Wilson, want oor kan die pad, is een taxi ring, jy verkoop nie een kerk nie man, jy dien God, en jy luister wat sê die Heilige Gees vir jou wat jy moet doen, en ek sal nie rus voor hierdie gedruis in hierdie kerk aangaan, wat die mense dit, want jylle moet onthou hierdie ons jy over jou, ek is nie meer die brandweer nie, ek kan dit nou veel sê, dit is een poliese bezigheid, die grootste poliese bezigheid, want ek het achtergekom, die karre wat af word al meer, en saterdag toe rij ek daar voorbij, want ek rij net met hem al uit, en sê verdra my, dat ek my een bykie uitrij, want die Heere weet, ek kan daar ook my verstand verloor haal, in die plek, maar jy nou al, en sê, laat my maar rij, en ek kom kyk net, ek stop maar net hier, en kyk na die karretjie, weet iets hier daar, en ek is tevrede om wat ek sien, en ek weet hoe Pieter weet, en as jylle wil iets spraypainting doen, hou, kyk vir een van ons manne wat in die kerk is, en vraag, kan jy dit doen, hy sal sê, ja, dat hy doen het van sy huis af, want dat die man werk, man, ek het vir die dame gesê, wat my haare laas gesny het, en toe ook nou gister, want ek weet, iemand het een contact, met die achterdeur in, en daar is een stoelkie, waar hy ou jou haare sommer gauw sny, en hy lyk toe mooi, en ek sê vir hom, ek wil ook graag my haare sny, hy kyk so in, en hy is, wat noem hulle dit nie, laat my nie so wat is hulle, maar jy nou al, hy sê nie, not now, ek sê, why not, hy sê, it's short enough, it's well done, after the lift up, they promised me the at the end of July, I sê, okay, hy sê, no, you don't have to do it now, nou ek ken Sweden, as hy sit in hierdie kerk, en ek het daar gesê, ek en jy kan geld maak, jy snij en dan ek vir 100 rand, dan vat ek my 10e, en ek gee die balans vir jou, jy snij, sy sê nie, nog by dit ook nog by, dis te veel, ek dink ons met mekaar, vrou, hier sit bekwame manne hier in hierdie kerk, ek julle nou dit beloof, ek het een paar uitgevind, Lucas loop my so om die pilaar, en nou Gerrit sit en lag daar achter, maar ek het hulle geleer ken en hulle seens, ek het nie geweet wie is dit nie, ek sien een mooie dame staan daar, ek sê vir my vrou, waarom is die vrou, sê ek een besoeker in hierdie koor, hulle sê, naderhand toe vind ek uit, dit is Pieter sy oudste of jongste oudste seens en vrou, nie, ek ken die kerk maar min, ek weet nie wie julle allemaal is nie, maar ek like julle, maar ek wil net dat jy met die gedruis kom, ek sê vir hoe wil jy is, dat jy wat nou sondag syke talen gepraat het hier, het ek jyre gegaan het, hy sê ja, ek sê wel, sê ou my dit een week gelede gesê, sê jy lieg, daar jy kan ook in hier sê amen, jy kan al die beeld las, maar dus, en dan jy wat die klavier speel, dankie hoor, dankie,
Jy sal beloon word daarvoor. God weet. Ek like julle en ek like jou Dawie meer as vir julle allemaal. God seën julle allemaal en vrede vir julle. Vir hierdie môre. Doen net wat die Heilige Gees jou lei en word deur die Gees gelei en hou op met jou eie opinies en gedagtes. God bless you. Amen. Prys die Here. Die Here seën u. Die wat wil bly vir die tweede diens, u is welkom. Ons moet net vinnig ontrein dat die diakens net sinteer en dan ek sien van die tweede diense mense sal ophang. Dankie om ergens vir 'n geseënde woord. Kom ons gee vir hom en vir die Here 'n lofoffer. Amen.